Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking. En ons is hierdie week besig met die hoofstuk Johannes 13 oor Jesus wat 'n dienskneg is en ons liefhet en ons wil seën. Vandag se gedeelte gaan oor jou en my gedagtewêreld, vers 2. Kom ons lees dit. Hy sê: Gedurende die aandete het die duiwel alreeds 'n saadjie in die hart van Judas, die seun van Simon Iskariot, geplant om Jesus uit te lewer. Nou baie interessant, as jy vers 1 weer gaan lees, dan sal jy sien Jesus het geweet dat sy tyd naby is wat hy gaan uitgelewer word. En dan sien ons dat Judas het ook iets in sy gedagtes of sy hart gehad. So ons sien twee gedagtes. Jesus se gedagte, ek gaan 'n dienskneg vir die wêreld wees. Judas se gedagte, ek gaan iemand uitlewer. Ek gaan geld maak. Ek gaan iemand indoen sodat ek iets kan kry daaruit. Nou, hierdie skrifte is eintlik so duidelik vir ons oor die twee kante van die lewe, né? Jy kry waaraan jy dink. Jou gedagtes bepaal jou lewe. Jou gedagtes hardloop in 'n sekere rigting in. Jesus se gedagtes gaan oor liefde, gaan oor opbouing van sy naaste, gaan oor dienskneggesindheid. Judas se gedagte gaan oor selfsugtigheid, gaan oor die eie ek. Dit gaan net oor sy lewe en wat hy gaan bereik. Simpel vraagie, waaroor gaan jou gedagtes hierdie jaar wat voorlê? Dink jy aan hoe gaan ek hierdie jaar 'n verskil maak? Hoe gaan ek hierdie jaar betrokke raak by welsyn? Hoe gaan ek hierdie jaar betrokke raak by ander mense se nood en pyn en regtig in my kerk en my dorp en omgewing 'n verskil maak? Of dink jy net hierdie jaar, wat lê vir my voor? Ek is moeg, ek wil nie dit aanpak nie, ek wil nie dit doen nie. Hoe gaan ek meer kry? Hoe kan ek vinniger geld kry? Hoe meer? Hoor jy wat ons, jou gedagtes bepaal jou jaar. Is jou gedagtes aan Jesus se kant of is jou gedagtes aan Judas se kant van iets van verraad, van uitbuit, van selfsug? Kom ons bid dat die Here ons sal help met goeie gedagtes vir die jaar. Hemelse Vader, dankie vir hierdie duidelike skrif wat wys jou gedagtes bepaal jou lewe. Jesus se gedagtes is om 'n verskil te maak, om lief te hê. Judas se gedagtes is selfsug. Here, beskerm ons nou van daai saadjies wat die duiwel kom plant van selfsug, van eie ek. Help ons daarmee, Here, is ons gebed vandag in Jesus naam. Amen.